In November en December het daar van 25, 26, 27 en 28 se pype gebars. Hoeveel? Elke week een pyp, elke week een pyp. Hoekom? Swak pype. En elke keer moet ek die munisipaliteit bel dat hulle dit moet kom regmaak. Waar was die laaste een? Daar by nummer 31 was die laaste een. En hierso? 31 is bietjie hoër of hoor. Ja, hier is 31 in Tulani se tuin. Oor die Tulani. Ja, Tulani se, maar dit moes Tulani betaal het. Die ander was munisipaliteit probleme. Hoe kom sy syne betaal het? Dit was aan sy kant. Dit was aan sy kant. Voor die meterkant. Ja, voor die meter. Die meter moes hy dit self betaal. Is daar. Is nie recht. So afhangende van waar die pyp lek of bars, ja. Met die inwoners opdok. Ja, so het sy nou nog gesê, voor die meter, jou verantwoordelikheid na die meter, wat hulle dit. Na die meter, die municipaliteit. Ja.